Vanoggend is weer 'n verskriklike mooi oggend hier by die strand. En vanoggend wat ek sommer met jou wil deel, wat op my hart is die laaste dag of twee, is daar in Psalm 16 vers 5 en 6, wat dit sê, die Here is die deel van my erfenis. En dan in vers 6 sê hy, die meetsnoere het vir my op lieflike plekke geval. Ja, my erfenis is vir my mooi. Ja, dit is vir my so beautiful skrif daarin. En om te dink dat die Here is deel van ons erfenis. Dit wat ons eendag gaan hê as ons by die Here is in die hemel. En selfs hier op aarde beleef ons reeds erfenis van die Here. Dit wat hy vir ons nagelaat het. En as jy net kyk na hierdie pragtige sonsopkoms vanoggend, die branders, die see, die strand, dink net hoeveel mooi is daar in hierdie wêreld wat die Here vir ons as deel van ons erfenis gee. Net hier op aarde, die mooi wat ons kan beleef. En dan ook ons erfenis in Jesus Christus, wat ons sy kind kan wees, dat ons gered kan wees, verlos kan wees, hier gekoop deur die bloed van Jesus Christus, en dat ons 'n vooruitsig het, dat ons eendag saam met hom gaan wees. Ja, my erfenis is vir my so mooi. En dis vir my so kosbaar. En dan daai stukkie in vers 6, dis vir my die mooiste woorde. Die meetsnoere het vir my op lieflike plekke geval. Ja, is dit nie so kosbaar nie, nê? En as mens meetsnoere nou in Engels gaan vertaal, dan sit soos boundaries, met ander woorde grense. Die grense wat die Here in ons lewens vir ons gestel het, dit het vir ons op lieflike plekke geval. En mag dit ook jou belewenis wees, dat die Here vir jou die meetsnoere op lieflike plekke sal laat val in jou lewe. En dat ons sal dankbaar wees vir ons erfenis, dit wat die Here vir ons gee. Ja, dit is so kosbaar. Dit wat hy vir ons nalaat en dit wat die vooruitsig wat daar vir ons eendag is, dat ons saam met hom kan wees. Och, wat 'n blye dag gaan dit wees as ons saam met die Here kan wees. Dink net daaraan. Dis iets om na uit te sien. Maar tot ons daar kom, moet ons die Here volg, moet ons doen wat hy vir ons sê, moet ons gehoorsaam wees. En moet ons voluit vir hom lewe, moet ons 'n impak maak op hierdie aarde. Daar's soveel mense wat regtig dit so nodig het, dat ek en jy voluit kind van God sal wees. Mag jou dag sommer baie, baie geseënd wees.